Die vernieling. Genesis 1 vers 28 sê: God het hulle geseën. God het vir hulle gesê: Wees vrugbaar, vermeerder, vul die aarde en onderwerp dit. Heers oor die visse van die see, die voëls van die hemel en al die diere wat op die aarde rondbeweeg. Die mens het totaal gefaal in God se opdrag om die aarde verantwoordelik te bestuur. Sedert die industrialisasie van sowat 200 jaar gelede, pomp ons geweldige hoeveelhede skadelike gasse in die atmosfeer in. Terselfdertyd het ons al meer as die helfte van alle woude wat koolsuurgas uit die lug haal, uitgekap. Ook het die aantal mense wat wil verbruik verdubbel, verdubbel en verdubbel. Nou het die aarde se temperatuur reeds met byna 'n graad gestyg, wat veroorsaak dat ons weerpatrone verander met meer droogtes en vloede, dat die poolijs smelt, dat dierspesies uitsterf en dat landbou radikaal geraak sal word. As dinge nie verander nie, sal ons kinders 'n moeiliker lewe hê met minder bronne as wat ons gehad het. Sekere effekte is reeds onomkeerbaar. Kan ons egter nog iets doen? Ons kan en ons moet. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, die mens het gefaal. Ons is besig om die aarde skade aan te doen. Help ons om dit reg te stel, dat elkeen persoonlik sy deel sal doen om die bewaring van die aarde aan te help en dat ons by ons regerings sal aandring op maatreëls wat nodig is. Amen. Die Here seën jou.